Soveel woorde, soveel stiltes, soveel stories, soveel songs. Helderberg. Soveel stukkies. Ek sê vir julle hallo en ek weet nie eers waar ek vandag gaan wees terwyl julle hierdie ding kyk nie. Maar ek sê meer as hallo, ek wil vir julle baie dankie sê vir julle deurlopende ondersteuning oor al die jare. Ek het hierdie jaar weer 'n slag 'n nuwe CD uitgebring. Ek sou dit nie kon doen sonder julle nie. So van my kant af, vir al julle gebede, vir al julle liefde, vir julle geld, vir alles wat julle vir my gee en vir die wonderlike backup wat julle is. Baie dankie. Hierdie CD is 'n versameling van verskillende van die projekte waarmee ek besig was oor die afgelope jare. Het ons uittreksels daarvan gevat en op die ou end het dit net so lekker uitgewerk dat ek amper die hele storie kan vertel van hoekom ek begin sing het en waar ek begin sing het en amper half net die hele pad wat ek geloop het tot hier. So dit is eintlik baie lekker. Ek het nogal 'n bietjie gepaniek want ek het nie geweet wat sit 'n mens op die omslag van so 'n CD nie. Toe terwyl ons in die ateljee was, ons het 3 songs spesiaal net opgeneem vir hierdie CD. En terwyl ons besig was om dit op te neem, die plek waar ek geslaap het, het 'n skilderytjie teen die muur gehad van 'n vrou wat wasgoed ophang. En toe dink ek dit is eintlik die ideale prent, beeld, whatever ook al, want dit voel vir my dit is maar wat ek my lewe lank gedoen het. Dis my goedjies en ek hang hulle op in die wêreld kan hulle kyk, maar my goedjies vertel my storie en sê iets van hoe ek die lewe beleef. En ja, dit is happy ook. Ek hou van die happiness. Ek hou van daar's iets van 'n tevredenheid ook daarin, 'n contentment of 'n vrede maak met dis soos ek is. Dis wat ek het om aan te bied. In die En ek is happy daarmee. Voete kaal en skurf geleef. Simul justus et peccator. Dans.